Kom ons gaan bereken die vermenigvuldiger vir 'n gesloten ekonomie sonder 'n owerheid. Ons word gegee dat die grensverbruiksgeneigtheid gelyk is aan 3/4. En ons moet nou die vermenigvuldiger gaan bereken. Nou die eerste ding wat ons moet doen is om die formule neer te skryf van die vermenigvuldiger indien ons met 'n gesloten ekonomie sonder 'n owerheid werk. Ja, dit word gegee deur 1/1-C. Dit sou die eerste stap wees om die korrekte formule te identifiseer. Nou gaan vervang ons die waarde van C. 1/1 - 3/4. En al wat nou oorbly is om hierdie op te los. 1 - 3/4 geef ons 1/4. Met ander woorde, die vermenigvuldiger gaan dan 4 wees. Weer eens, jy kan hierdie doen deur van jou sakrekenaar gebruik te maak. En jy gaan dan net sê, maar goed, die formule, 1 - 1 - C, vervang die waardes 1 - 0.75 en dit geef jou dan 0.25 en as jy dit oplos, gaan jy weer eens kry dit vermenigvuldiger gelyk is aan 4.